Ek my Freedom Machine geactivate het en begin run het, het ek baie rondgeval. Ek was hier, daar, oral. Ek weet mos nou maar soos wat die werk inkom, doen jy dit maar. Wel, dit laat dink my terug aan my kinderjare toe ek groot geword het. Ons het deur 'n verskriklike finansiële dip gegaan en vandag besef ek eintlik hoe bevoorreg ek is. My ma het hierdie ding gedoen. Jy betaal 'n sekere bedrag in, dan moet jy soos advertensies uitstuur, maar telefonies. Jy weet, daai telefone wat nog vas is in die muur. En sy het dit gedoen en hoeveel tyd daaraan spandeer, hoeveel geld daaraan spandeer en wat het sy op die einde van die maand gemaak? Sy het absoluut niks gemaak nie. En waarmee is sy gelos? Net so 'n massiewe telefoonrekening. En jy weet, 'n mens sê nie aanhou se besigheid sleg nie, maar daai het nie gewerk nie. Eerstens het sy definitief ook nie 100% kommissie gekry nie. Maar om al die moeite en werk in te sit en jy kry absoluut niks daar uit nie. Ja, dis net 'n bietjie erg geweest vir my. Sy het geen vryheid gehad nie. Sy was in haar telefoon vasgeplak, want dit was die enigste plan wat daar is en sy moes kos op die tafel gesit het. Ek bedoel, ek is haar kind, ek kyk in haar oë en sê, "Mamma, wat eet ons?" En jy weet, nee, met dit, ek onthou dit nog eens gister, dit het geensins gewerk nie. Vandag doen ek my eie aanlyn besigheid en sy is 'n groot rede hoekom ek hierdie besigheid doen, want ek is besig om na finansiële vryheid te werk vir 'n beter lewe vir ons albei. Sy het haar alles vir my gegee om my hier te kry waar ek vandag is en ek sal my altyd, altyd dankbaar wees en ek wil net graag vir haar teruggee. En vir haar sê, "Jesus, dankie, ma. Jy het my gekry hier waar ek is." Wat van ek sit jou belange, ek dra jou belange op die hart, ek sit jou gevoelens eerste en ek gee vir jou die lewe wat jy verdien. En al wat ek vandag wil sê, is hierdie besigheid laat dink my aan daai tyd. Sy het geen geld gemaak eerstens en tweedens, sy was heeltyd aan haar telefoon vasgeplak met die werk. Wat my besigheid my bied, is presies net die teenoorgestelde. Ek verdien in dollars en boonop het ek 24 ure in 'n dag waar ek 2 ure in my besigheid spandeer, my income activities, en dan, jy weet, wat sy nie gehad het. Sy moes soos, sê nou maar, vir 8 ure op 'n foon wees en bel hierdie kant en bel daai kant. Ek bedoel, hier doen ek nie soos hierdie cold calling nie. Ek post my 3 video's 'n dag. Die res van die dag is ek vry. Ek doen wat ek moet doen. Ek smeek nie mense nie. Ek hoef nie die hele tyd te hoor nee, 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 nee. En mense sit hier 'n foon in my oor neer nie. En ek besef net weer eens hoe bevoorreg ek is vandag. Want as ek dink deur wat mense gaan vir daai ekstra inkomste en hoe uitstekend hierdie plan eintlik werk. Ag, dis amazing. Hierdie Legacy Builder program wat ek doen, verander regtig lewens en dis tans besig om my lewe stap vir stap te verander en ek gaan haar lewe stap vir stap verander en ek is so, so opgewonde. Hierdie is 'n bietjie 'n lang video, maar ek wou net graag hierdie met julle deel.